Wat ek het doen? Jy het verlede week, ek sal... Okay. Wil jy dit doen? As jy wil dit doen, kan jy dit doen? Oh, okay. Ja, ek wil verkieslik my so minst moeilijk doen vandag. Ek werk eindelijk. This is gonna be interesting. It's gonna be so interesting. Die volgende episode bevat gekruide taal en goeders oor Trump en andere goeders. So, as jy nie daarvan hou nie, moet jy dan nie luister nie. Kijk toe, ek nog jong was. Met my oom het al dit gesê, raai het my weer. Ja, ek toe hoor ek dit nie. Soms hoor ek maar nie, en ek kan nie. 17 Julie. Hier is hy, 17 Juli. En jy luister na Klets, net hier op Afrikaans met Radio Colleen. Hallo. Hallo Matthijs, hoe lyk het? Jy lekker? Lyk lekker. Ek het min woorde vandag, so dit gaan interessant wees. Maar ja, hier is ons. Hier is ons op die 17de Juli. Het jy al mooi daar gedink, nee? Daar's geen bewyse eintlik. Wat jy rarig kan terugpen om te sê dat vandag is 'n woensdag nie. So wat ons hoop, dat wanneer dit begin het, dat iemand nie opgefok het en verkeerd getel het nie. Want ek weet, daar's geen bewyse dat dit eintlik vandag 'n woensdag moet wees nie. Maybe is ons al reeds op 'n Vrydag, want iemand het gemiskant. Jessie, Matthijs, dis bietjie baie vir my brein vandag, hoor, maar ek hoor wat jy... mens dink 'n partymal daaraan. Ek het nogal as kind het ek baanskugters gedink, soos Wat is regtig die waarheid? Weet, wat is regtig regtig? En wat is 'n illusion? Ja. Ja, en ja, ek weet nie, ja, jy het min woorde, ek het bitter min slaap gehad. So hierdie gaan interessant raak. Maar ek het genoeg wyn, so dit kan net beter raak. Ja, kom ons vat 'n slukkie. Want as ons nou al die episode begin met wat is tyd? Wat is tyd, jylle? En bestaan tyd? Kyk, met hem al wens ek kan bietjie tyd pause. Ek het nogal die laaste paar dae so gevoel, Matthijs. Jy ooit so gevoel wat jy wil net die hele wêreld en allemaal net op pause sit vir 2 dae. Ja. Net vir 2 dae. Maar laat jy net in die 2 dae vir jy kan opvang. Yes. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Mm. Maar allemaal anders moet net so bietjie kan stilstaan. Mm. Met al die requests en die queries en die... As ek kyk na die 17de Julie, denk ek nie 2 dae is genoeg nie, hoor. Ek gaan my 2 weke nodig hê, denk ek. Maar in die 2 weke wil ek ook 1 week vakantie hou. Jy sien, dit gaan vir my die belangrikste wees. Daai net so bietjie van 'n break. Hoorie, jy luister Klets op Afrikaans.radio. Dankie vir almal wat luister, inskakel, deel, share. Wat kyk op YouTube. En natuurlijk ook op Spotify en al die ander Apple podcasts en op die webduiste Afrikaans.radio. Daar is 'n klomp ander lekker podcasts ook daar beskikbaar. En deel maar dat ander mense ook luister, nee. En laat hulle ook luister. Dit is goed vir ons, dit is goed vir jou, dit is goed vir julle. Ja, engage gerus met ons, positief of negatief, ons like dit. Ons is nie geplan nie. Ons hou even van die negatieve kommentaar. Ons het dik velle. Hoorie, ons het gepraat oor illusions, so ons gaan bietjie natuurlik praat oor Trump, dis natuurlik die grootste nuus op die stadium, maar 'n paar ander goedjies, jy het gesê, jy gaan praat oor raw dogging, ek het so vinnig gehoor. Ek wil weer of jy sweet wil doen, en hoekom? Dis vir my weird, want hoekom is eintlik my groot vraag? Die term, toe ek daai geluid wat julle in die agtergrond hoor, dis Sophia met 'n reverse sneeze, dis nie ek wat bezig is om te raw dog nie. Is jy okay, my liefie? Kom, jy gaan nou fine wees, gaan drink water. Assai. Maar toe ek die term raw dogging hoor, toe denk ek dadelik aan soos bareback sex. Verstaan ek met soos ek van... But we've been having this. Dis eintlik wat die term beteken, Matthijs, maar jy ken ons nou die Gen Z'ers. Hulle het soveel van ons goed gevat en het gaan rebrand of gaan redefine. Ek meen, het raak eintlik irriterend. Ek kyk nou dag saam met 'n klomp mense en daar's 'n klomp Z'ers daar en hulle speel, ek kan nou nie die songs onthou nie, maar daar's 'n paar songs wat ook nou geremix word. Songs uit die 80s en 90s. Wat like kunstenaars nou vat en dan sit hulle nou beat op het. Nou hierdie Gen Z'ers dink dit is original tracks. Hulle soos, het julle hierdie nuwe song gehoor? It's amazing. As ek soos, dude, hierdie song is gereleased in die 80s. Ja, maar daar's actually songs, Afrikaanse songs, wat ook nou geremix word. Ek weet, Annelie van Rooyen se songs is op die stadium groot.
Hulle remix dit. Ek het van dit ook gehoor by die Einstein Gathering. So techno beat in. Net so ins. Ja, so hulle vat al hierdie terme en nou sit hulle dit om in iets anders te. So wil jy nou hoor van Raw Dogging, Matthijs. Wat die Gen Z'ers doen oor... Wel, gooi om, terwijl ons nou daar is. So Raw Dogging is... Ek weet nie of mense wil sê, is een kunst nie, of een discipline, of een act. Kom ons met hom as met een act. Vat jy op een vliegtuig klim en jy doen een lang vlug, sonder om enige iets te doen, om jouself te stimuleer of kos in te neem. So, al wat jy toegelaat word, is om basis op jou sitplek te sit. Stimuleer is nou vir my een moeilike woord wat jy gebruik het, maar okay, ja. Ja, ek wist al kie stimuleer gebruik het in een story oor raw dogging nie, maar, exactly, maar jylle verstaan wat ek probeer sê. So, jy kan nie een boek lees nie, jy kan nie een movie kyk nie, jy kan nie muziek luister. So geen afleidings nie. Jy kan jouself nie bezig hou nie. Okay. Ja, jy kan jouself glad nie bezig hou nie. Al wat jy mag kyk is na die map op die skermpie voor jou. En dit moet jy nou doen. So, nou stel hierdie ouens nou records op. So, dit is nou die moerse ding op social media. Van wie kan dit nou die langste doen en wie het nou die minste voorregte gehad gedurende daai vlug? Ja. So, dit raak nou al even so erg dat mense byvoorbeeld nou sal sê, dit het gekom op 'n punt waar hulle gaan... Ek was 9 ure op 'n vlug en ek het niks bestel om te eet nie, ek het niks gedrink nie, nie eens water nie, niks movies gekyk nie, niks gelees nie, niks musiek geluister nie, en dan kom 'n ander ou en dan sê hy, maar ek was op 'n 9 ure vlug, maar ek het een beter gedoen as jy. Ek het al daai goed gedoen en ek het ook nie gaan pipi nie. Verstaan, so dit raak net absoluut belaglik. En ek vra myself af, hoekom? Hoekom sal 'n mens so iets doen? So... Hulle het allerhande kak-teorieë, hierdie seers van... Wat is die teorie? Ja, dit verhoog hoog fokus en selfbeheersing en... Ach, sikke bullshit. Om vir 9 uur nie te piepie nie, is nie goed vir jou blaas nie, bra. Matthijs, vir my raak het net die ding van social media fame, online fame. Ja. Mense sal enige iets doen... Om net 'n bietjie daai 15 minute van fame te kry. Al beteken dit ek myself ontneem van alle luxuries af. Dis luxuries, net basic. Ja, ek wil net sê, dis nie is luxuries nie, dis basics. En dan sit jy ook op 'n vliegtuig. Ek meen, dit is al reeds vir my, ek moet sê, 'n vliegtuig is nie een van my favorite plekke om in te wees nie. Vooral nie as jy in cattle sit nie. As jy nie besigheidsklas of hoor travel nie, is enige vlug eintlik maar traumaties. Dis eintlik maar net traumaties. It's not fun there. En nou, hoekom, nou gaan jy self nog ontneem om nie eers jou aandag af te lei nie, want nou sit jy teen neem in my luck altyd, sit ek tussen 'n fatty en 'n chatty, verstaan? Nou, dus, en dan, en nou, hoe mag jy nou nie eers met die mense wat langs jou is, enigszins communikeer seker ook nie, maar nou net heeltemal meditasie, stilte tyd hee. Is dit die hele ding? Ja, dis net jy en die map. So, ander mense braak ook, dat hulle ook nie slaap nie, ja. So hulle het deur 11 ure vlug gegaan en hulle het glad nie geslaap, even nie, en al die ander goeders ook. Ja, en ek dink myself, Matthijs, jy kan vir ons vertel daarvan, Colleen. Jy het gisterand deur 11 ure vlug in jou bed gegaan sonder om te slaap. It's not fun, is it? It's not fun, hè? Weet jy, ek het eventually 2 uur vanoggend het ek begin Titanic kyk. Wanneer los het jy Titanic gekyk? Ja, ek was nog nooit in my lewe so desperate om dit weer te kyk nie. Maar okay, yes, ek het net gedink, diep gegrawe. Ek het probeer een movie kry wat my gaan laat slaap. Toe doeg ek Titanic gaan die ding doen. Jack, come back, Jack! Dude, ek het eventually net so bietjie begin inslijmer, net voor Jack gedraan het. So jy was dan wakker om dit te sien, weer. Nee, ek het die Jack, het ek gemis, ek het letterlijk net voor dit. Net voor dit. Okay, maak jy daarom Celine sê, terwyl Rose het nog op die deur gelê en freeze en... En Jack was so half op sy einde. Ek terug gaan na daai toe nie. Ek kan onthou. Daai reis was regtig 'n bitch geweest. There was enough room. Daar was regtig genoeg. Daar sy was nie regtig lief vir hom nie. Daar was genoeg plek. Ek het nou weer gelaas nag kyk toe dog ook, hulle moes daai deur regtig bietjie kleiner gemaak het, want daai deur is massief. Daai deur waarop sy lê is massief. Nee, ek meen dis 'n moes deur. Daar was genoeg plek vir haar geweest. Ek sê dit is nou raw dogging. Maar jy weet wat dit is. Ek mag niks doen nie. Ek mag niks doen nie. Ek moet myself eintlik inhibeer en terughou en indoen en dan is ek famous op social media. Dan is jy famous en ek wonder net partymal het hierdie
die mense wat dit doen, en ek wil nie sê dis 'n generasie nie, want dis nie 'n hele generasie nie, dis 'n spesifieke mindset binne 'n generasie wat dit doen. Het jy niks meer om te achieve in jou lewe nie? Is niks vir jou meer so uitdagend? Jy weet dat jy daai sense of accomplishment kry deur basic goed in jou lewe te doen nie, dat jy nou sulke simpel goed gaan moet doen. Wat is nou beter as om... Excuse, maar dit gaan nie oor achievement vir hulle nie. Dit gaan oor, soos wat jy sê, social media fame. Dit gaan oor die roem om deel te word van die trend. Dit is die achievement. En dit is, denk ek, wat vir my so al scary is, want dit is wat die generaties vandag na toe streef. Is die instant gratification, die instant roem. Dit vir my achievement op 'n vlug, of as ek nou voel ek het nou 'n vlug goed spandeer, dan ek sê nou maar 'n paar hoofstukke in 'n boek gelees, wat ek lank uitgestel het, of ek het al 'n werksopdrag afgehandel, wat 'n bietjie tyd in my vakansie gaan spaar, of 'n tyd in my business trip, 'n bietjie tyd in my business trip gaan opvree. Dit sal vir my 'n achievement wees, maar ek dink net regtig hierdie, baie van hierdie mense het op 'n plek gekom, waar daar is net nie meer uitdagings vir hulle nie, want hulle everyone gets a trophy for participation. So daar is nie meer daai wie's die beste in iets, wie's die hoogste presteerder in iets. So nou gaan create hulle hierdie weird kak om, ja, ek weet nie, ek kan dit net nie. Ek verstaan dit nie. Dit klink vir my soos masturbasie met 'n rasper om vir 9 ure op 'n vliegtuig te sit en jy mag niks doen nie. I would die. Kijk, aan die ander kant van die coin is dit ook die beste persoon om langs jou te hê op 'n vliegtuig, want hulle sit net daar doodstil. Dit is 'n goeie hulle move nie, Coline. Hulle eet nie, hulle pee nie, hulle... ja, dit is die beste persoon wat jy wil hê op die by die venster of in die middel as jy in die aisle sit. That's the person you want. Exactly. Dis die persoon wat jy wil hê. Hulle gaan nie doodstil daar sit soos hulle lyk, die hele vlug. Is ideaal. Ja, dit kan ook wel werk. Every cloud has a silver lining, I guess. Every cloud has a silver lining, but luckily I'm not that cloud and I'm not going to have that silver lining. So van silver linings gepraat, natuurlik moet ons praat oor Donald Trump. Ek meen, dit was seker... Dis die grootste nuus op die stadium, denk ek, reg in die wêreld. En ek het so al sondagoggend wakker geword met 'n vriend van my wat vir my 'n link aanstuur om te sê wat Trump is amper geskiet. En ek kyk so vinnig net en ek kyk na die link en ek was al tog die keer deur die slaap gewees en ek fokus nie regtig nie en ek dog is 'n joke. So ek stuur terug LOL. Na rukkie skryf hy terug. Hy was amper dood. Toe gaan kyk ek en sê hierdie is hektiek. So Maar Matthys, mens weet ook nie meer wat jy alles moet glo nie, want mens kry crazy news op jou feed bytydmal en ja, maar die wêreld het so crazy geraak dat iets wat jy dink is LOL Het is actually real. Het wys net eintlik hoe desensitized 'n mens eintlik is, want daar's soveel fake news daar buite. Kyk hierdie foto van Trump net nadat hy geskiet is. Dis seker the photo of the century, dink ek. Maar vir mense wat dit nou kan sien, dis die foto wat regoor gebruik word. At least the year. Maar wat regoor gebruik word van Trump wat nou net geskiet is, sy face bal en die vlag in die agtergrond. I mean that is a photo for a person going to war. Dit het my nogal laat dink aan daai oorlog in Europa, daai jare terug waar die mense so staan, daai krygers en hulle sê natuurlik dat hierdie ding... Dit is famous standbeeld in Amerika wat hulle so die vlag ophuis, so klomp soldaten. Ja, dis precies daai ene. Ja, dis precies daai ene. Ek amper is die rendition van daai. So, maar ja, the man has 9 lives, waar daar gaat hy nog aan. Hier is hy nou weer. Val hy nou weer op sy voetjies. Maar hulle sê, hierdie gaan natuurlijk moontlik, wel, ek dink allemaal praat, al die analiste praat, Suid-Afrika en internationaal sê dat hierdie is Trump se versekerde goue kaart, dat hy gaan hierdie election wen. Nou, hierdie is daar nie enige kans van hom om dit te verloor nie. So, I don't know. Ja. Maar, ja. Nee, ek denk hy is definitief nou in het. Dis nou dit, hy het iets bewys toe hy daar opgestaan het en begin skree het, fight. Is dit ek skree het? Nee, ja, fight. En ek denk so, allemaal chant, fight. USA. Ja. Ek meen, dit is eintlik die ultimate Amerikaanse gebaar, jy weet. Ja, dit is die revolusie. Dit is letterlijk soos die revolusie.
ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Hoorie, maar jy raai video's gesien van wat gebeur het. Ek het probeer kyk of ek die video kan kry, maar ek kon hom nie gekry het nie. Wat iemand het baie close ingezoom het van, as jy nou gekyk het na die beeld, dan sê jy vir Trump in die middel, en dan sal 'n persoon so aan die rechterkant agter, met so wit t-shirt, vrou. En sy het so 'n stukkie papier, wat sy eweskielik so ophou, en toe sy die papier laat sak, toe slaan daai eerste koels. Is dit al oor daai video gaan? Want ek het daai video oor en oor gekyk, en almal sê, doesn't this look suspicious? En ek kyk, ja. ek verstaan nie wat lyk so suspicious nie. En wat interessant is, is sodra sy laat sak, dan begin die koels, jy sien vir Trump so vinnig val, want is baie ingezoom natuurlijk, en dan in die val, is sy glad nie verbouwereerd nie, verstaan? Sy is glad nie verbouwereerd nie, en haal dadelijk haar foon uit, en begin afneem. So, kyk, die conspiracy theorists is op die stadium rife oor hierdie hele ding. Van die conspiracies wat ek gehoor het, is dat Trump het hierdie self gestage, dat hy sit achter hierdie, as gevolg van sy campaigning, en as deel van die campaign. I think if it is, it's a really fucking sick campaign, because someone died. So, ek meen, dan is die campaign ook nie heeltemal, of die incident in die campaign nie heeltemal mooi uitgevoer nie. Maar, en die ander goed is ook gekyk het van die persoon wat daar is, en hoe die publiek in die omgewing die mense bewus maak van die persoon, wat gaan nou die skote afvuur. And no one is doing anything about it. Ek dink van alles, kyk die conspiracy theories, ek kan nie dink is gestage nie, ek is nou nie een of ander ballistic kenner of secret service kenner of enig iets nie, maar in die eerste instantie, as hulle het moes stage, dan moes hulle iemand kry wat baie akkuraat skiet, en ek dink, daar sou net een skoot gewees het. Ja. Dit sou nie die klomp skoote gewees het nie, daar is te veel van 'n risiko. Plus, daar is iemand in die gehoor is oorlede. Is oorlede, ja, dis wat ek sê, as het een stage is, is het een baie kak incident gewees vir die campaign. Baie kak. Wat ek wel hoor, wat mense baie kritiek oor het, en 'n paar ook interessante opinies oor het, is oor die Secret Service. Nou, as jy teruggaan, Matthijs, 'n paar jaar terug en jy gaan kyk video's oor die Secret Service en hoe hulle self behartig het, byvoorbeeld toe John F. Kennedy geassassinate is, of toe die oudste Bush ook in 'n attempted assassination was. Dis 'n hele ander modus op die rande amper, hulle hanteer hulle self anders. Soos hierdie Secret Service girls and ouens, en mens moet ook nou noem, wat DEI. DEI is rife in Amerika, diversion, equality and inclusion. Mm-hmm. En mense het nog nooit, en ek is all for girl power, en ek dink a girl kan net so goeie secret agent wees soos a dude. Maar daar is my onrusbarend baie girls in hierdie, en ek gaan dit nou sê, en girls asseblief, hou terug, dis net, ek is nie, hou vas jou guava. Kritisch nie, hou vas jou guava, ek is nie kritisch nie, ek observeer net, baie van die girls het vir my uiters onhandig gelyk. En onseker, en nie rarig weet nie eintlik wat hulle nou moet doen nie. Dit was my nogal interessant. Ek wil ook nie oorhaal aan die kant van Candace Owens. Ek weet nie of jy al Candace Owens se show geluister het nie. Kyk, sy is die wat is daai verskriklik bombastiese chauvinistiese man wat in Roemenië in die tronk is, flippenel. Nee. Ek kan nie sy naam onthou nie, maar vandag nie, sorry. Ek kan nie maar sy is die female version van 'n actual kind of, ek weet nie, betamal maak sy goeie punte, maar baie mal is dit my baie seksisties. So sy het nou laaste show gal gebraak oor 'n vrou moenie 'n man moet protect nie, en dit is verkeerd dat hierdie girls in die Secret Service is. Dit is nie hoe dit hoort nie. Een man protect een man, of een man protect een vrou, en een vrou protect haar kinders. En dis hoe dit moet wees. Ja. En ons moet nie moorstaan. Hele family constellation ding, wat sy basis inbruik. Dit is hoe die reels van biologie werk, en dit is hoe dit is. Ja, so Candace Owens, sy is deel van die hele, sy is een moorse bright girl, en haar show is insane goed, en sy is nog jong, maar sy is deel van haar hele jong beweging, wat eintlik die pendulum nou weer terugswaai na baie konservatiewe gedagtes toe. Okay. So dit was my nogal interessant om na haar te luister, ek het definitief nie met alles saamgestem nie, maar toe ek weer na die video's gaan kyk, she makes a few good points, Matthijs, en ek dink if anything went wrong by die convention,
it was the competency of the Secret Service. So ek dink nie ons moet noodwendig malice, want nou baie mense sê die Secret Service was in op het, jy weet hulle sê, wat is daai slagswoord, ek moet sê, don't always mistake malice for incompetence, I paraphrase, but it's something like that. Sometimes it's just incompetence, it's not malice. En daar ja, ek kan nie 'n oordeel oor val nie, want so jy sê ek is ook nie 'n kenner met dit nie. Ek dink is die goalkie met die wit hemp wat ook vir my so klein bietjie lomp gelyk het. Dit was eers van nadat almal geskiet het, Trump het self doodgeval, dis so lyk soos 'n jy weet een van daai wat noem jy dit, meer katjies wat so opstaan. So ewesklik opgestaan ja. Van, "O fok, wat gaan nou aan? Moet ek ietsie doen?" Dis die gesiggie wat ek gekry het van nou. Lyks is 'n aktrise van Bridesmaids. Ja, dis nie 'n goeie dag van name vir my nie. But anyway, wat so sukkel. Toe hulle nou eventually vir Trump in die kar het en hy's maar weg. Nou sukkel sy om haar geweer terug in sy holster te kry. En sy lyk so onhandig. Ek weet nie of dit is dat haar maag in die pad is of wat daar aangaan hè. Anyway, maar laat ek daar so, want dit klink of ek girls baie kritiseer wat ek nie doen nie. Ek dink girls kan meeste dinge doen wat mans doen. Ons kan nie alles doen wat mans doen nie. Girls, get over it. We cannot do everything they can do. Ek dink ons is 'n klomp goeters in daai konteks van, ek meen, ons weet nie hoeveel ervaring daai mense gehad nie. En klink hier, ek meen, as so iets in 'n situasie gebeur en ek is 'n secret agent op daai stadium, I don't think you're always prepared for it. En ek weet dit is deel van jou opleiding, dat jy moet prepared wees, maar ja, maybe they just maar Matthijs, dit was net vir my baie duidelik weer wat hierdie divergence en diversity, genade, diversity, equality en inclusion besig is om aan ons samelewing te doen. So 'n paar maande terug, of sê so jaar en 'n paar maande terug, het een van die hoofde by die secret agent CIA departement is 'n vrou. En daar is 'n klip van haar wat sirkuleer wat sy uit daar was om 35% van die Secret Service, het sy gesê, gaan binne die volgende jaar female wees. Come hell or high water. Weet nou, sulke goed, so, hier's my punt. I'm all for female empowerment. I'm all for it. But when it comes to jobs like that, I'm all for the best person getting exactly. The job. Ja. We don't want quotas. I don't want quotas. Of jy single en of jy wat is dit, 'n bokspoortjie het? I don't care. Are you the best person for that job? In that Are moment? You the best person for the job? Dis sal met eintlik met enige job, maar vir al jobs soos dit. Iets wat my nog opgetrek het ook hulle chirurge. Ek gee nie om of jy 'n man of 'n vrou is nie, is jy die beste? Kan jy doen wat jy veronderstel is om te doen? Iets wat my nog opgeval het ook toe ek gekyk het na die hele ding hoe dit uitspeel. Hulle is onrusbarend wit. Dit is baie wit. Maar dit was nie veel daaroor sê nie. Amerika gaan hierdie selfde krisis is wat meeste van die wêreld gaan. Hulle is, ek het nou nog al vir mense gesê, is my so interessant hoe ek kyk na Europa en Amerika en hoe die goeie sal uitspeel. En hoe hulle so geskok is deur goedes wat nou gebeur of geskok is deur 'n klomp goedes. En dan sê ek iets so, but we've been having this for a couple of years here. We've been living with that. So, yes. Welcome to the club. Ons moenie ons stafheid onderskat nie, Matthys. Ekskuus net vir die aangaan volgende ding toe, want dit was ook vir my baie so sonnige gekuier ook saam met die oggend gekuier saam met 'n paar ander internasionale mense wat hier gekuier het en toe later saam met 'n paar ex-Afrikaners in Nederland en so aan. En wat my net opgeval het is dat die internasionale kind of gaste is baie meer geskok oor Trump as wat ons was. Ons is so half Ja. En ons gaan aan met ons dag. Nothing shocks us anymore. As ek kyk na die mense wat byvoorbeeld in Amerika is, Suid-Afrikaners, is almal ook net so van, dit gebeur. So often, okay, just another day. Dit wys net, ons is so desensitized moontlik in Suid-Afrika, maar een ding wat ons van Suid-Afrikaners of van meeste ander mense kan sê, is altyd reg met 'n grappie. So daar's 'n paar fotootjies wat hier rond te doen nou met Trump, waar hy aangetrek word of voorbeeld geword het van Gogh se self-portrait sonder die oor natuurlik. Die funniest ding vir my is die beker sonder die oor. Ek dink dis hilarious. Ja. Ja, that is fine. Ja, natuurlik een van die ander ook wat daar was is Hillary. What do you mean? Did they mess it up? What do you mean they missed?
So Hillary is verseker nie happy met dit nie. Want jy het actually vir my hierdie nogal gisteraand gestuur. Ek het 'n paar keer gekry ook wat hulle sê dat die Afrikaanse ene. Ja, nee, ek ja, weet nie een van. Dis maar die beste ene. Wat is dit? Het jy hom vir my gestuur? Van Trump is nou geoormerk vir president. Ja, Trump is nou geoormerk vir president. Biden moet nou die presidentsie oorhandig. Trump gaan nou 'n oormaat stemme kry. Amerikaners is nou oortuig dat hy die regte kandidaat is. Trump het almal se verwagtinge oortref. Oortref, ek love daai ene. En Trump het die sluipmoord oorleef. En Trump het nou nie meer, Trump is nou nie meer oorig nie. Ons sal kyk hoe oorig hy gaan op wees. So ja nee, kyk, Suid-Afrikaners en Afrikaners is dadelik reg vir 'n grappie. Maar so gepraat van 'n grappie, die grappie is dat die Olympiese Spele, dit is nie eintlik 'n grappie nie, maar dit skop af volgende Vrydag die 26ste. Maar wat vir my die grootste fucking grap is, Green, ek weet jy of jy gesien het, jy gesien hoe like die logo van die Olympiese Spele, daar is nou op die skerm. So dit is Paris 2024 se logo, yeah. Officiële logo. So dit is nou hoe Parys dit gaan doen. En vir die wat dit nou nog nie gesien het nie, gaan Google dit, gaan kyk dit. So as jy nou mooi kyk, is dit die sirkel met die vlam, en dan sal nou 'n gesiggie in, eintlik in die vlam, as deel van dit. My probleem is, dit lyk vir my soos 'n Karen. Dit lyk soos 'n Karen, soos 'n typical Karen se gesig daai. Ek kan nie meer cope nie. Ek meen, dit is, kyk vir jy, dit lyk soos 'n Karen. Dit is die land, dit is Parys waarvan ons praat. Ons praat van haute couture, ons praat van design, ons praat van die beste kos, ons praat van Frankryk. And they bring us a 2024 Olympiese Spele logo wat lyk soos 'n Karen se gesig op. Have you ever? Ja, ek wil vir jou sê, dis nou die eerste keer dat ek daai logo sien en I am utterly, utterly unimpressed. Ek meen, wat 'n non-binary, trans, all-included marketing team het om 'n tafel gesit en met daai kak opgekom, het dit hulle dalk 20 minute gevat om daai te design. Wat gaan aan met daai font? Is dit 'n nuwe trend? Is daai font 'n nuwe trend? Ja, dit is seker like, soos, ja, dit lyk vir my soos iemand wat sit en met 'n Word dokument speel en om meer interessant laat lyk, like, probeer laat lyk like, om die font te verander. En dan eventueel eindig hulle met die font. Fucked up soos Comic Sans. Ek kan nog so half met die van, dit is dalk vir my klein bietjie meer Parisian, maar die Here help my, daai gesig, ek kan nie. So die Olympiese Spele gaan nooit weer dieselfde vir my wees van nou af nie. Ek het so uitgesien daarna, but when I see it now, I'm gonna think about a Karen somewhere that's highly upset and then wants to speak to the manager. Maar so dit is die 26ste, is dit die groot afskop. Ons sal volgende week bietjie weer praat oor die Olimpiese Spele. Ek moet sê wel, iets wat ek baie beïndruk is oor wat Parys doen en hoe hulle dit doen, is hoe hulle al hulle bestaande venues en van die geskiedkundige venues actually integreer en deel maak. Ek dink seker nie mis het nie, ek het nou aan 'n dokumentêr begin kyk, ek sal hom klaar kyk voordat ons volgende week gesels weer. Is daar net 2 stadions wat gebou word vir die hele Olimpiese Spele. Die res van die plekke is alles bestaande plekke wat gebruik word en openlig plekke waar daar paviljoene opgesaan word. So ek vermoed, kyk, ek dink Frankryk gaan 'n moerse show gee met die opening op die 26ste volgende week en Vrydag. Ek dink dit gaan 'n moerse show wees. Ek hoop dit is 'n beter show as die opening van die World Cup, want dit was fucking die mekaar. So hopelik van die World Cup rugby. So hopelik doen hulle 'n klein bietjie beter en hopelik die keer hou al die mense hulle bed bugs ook daar aan die kant. Gelukkig gaan mama join nie. So ons het nie 'n kans dat dit kan terugkom nie, maar ou Gaten gaan. So I mean, you never know. Gaten gaan. Hy's moer opgewonde, hoor ek. Gelukkig is Gaten se kop kaal geskeer. So I mean, seker maak hy's geonthaar oral, dan behoort hy nie 'n bedbak te bring nie. Net vir jou sê, is jy seker dat wat se kop is kaal geskeer, die ene wat ek sien? Maar nou ja.
Het jy gesien Mama Joy het op social media gesê dat dit is hoekom die Springbokke verloor het. Dis omdat sy nie by die game was Saterdag nie. Sharpies. Ja, ek sien sy is 'n bietjie suur. Sy is 'n bietjie suur op die stadium. There's less joy in her at the moment. 'N paar ander goede. Net so op Trump ook gewees. Sorry, ek het hier vinnig gesien. Trump het nou, lyk my sy nuwe kandidaat vir vise-president gaan hy nou binnenkort bekend maak en dit is 'n J.D. Vance. Dis 'n 39-jarige persoon en ek dink hy is die senator van Ohio, as ek reg is, ek nie mis het nie. Maar wat interessant is, is die ene het apparently in 2016 vir Trump 'n idioot op Twitter genoem en hom een van valkbors genoem. So, ek weet nie ook regtig mooi wat is Trump se strategie nie, of wat was Irene se strategie nie, maar ek dink die hele Amerikaanse valkbors, ja. Die hele, ek het lang klas gehoor. Dis 'n disgusting ding om te sê, valkbors. Well, dis Trump, het jy gesien hoe lyk hy? Hy is 'n valkbors. Hy is 'n oranje valkbors. Ek dink ek het dit dalk verlede week gesê, maar ek moet dit net weer sê, hoe is dit moontlik dat die land in die wêreld, die Amerikas, kan vir ons oplewer in leierskap Biden en Donald Trump? I mean, I have so many questions. Ja, nee, we live in crazy times. Ek kyk nou na foto's hier van die J.D. Vance. Hy lyk ook nog of my soos 'n bietjie van 'n crooked politician, hè? I like vir my asof hy potensiaal het om op die ouderdom van 78 ook 'n walgwors te wees. Hy het vir my daai potensiale walgwors look. Maar nou ja. Kyk jy ene wat ek vir Trump sal gee, nê, is die ou het nou dalk van 'n walgwors genoem in wat ewer se 90 jare of 2000, wat sê jy, 2006? 16. Maar Trump does have a mind that can change based on new information. En dit is wat ek hou van een van die dinge, ek is 'n moerse Trump fan nie. That's not what it is. Well, but if you have the option between Biden and Trump, then I'm the Trump fan as well. Yeah, then my vote's definitely going to go for Trump. Jy weet, maar ek dink hy en die Republikeine as 'n geheel deel vir my 'n mindset van it can be changed. Hulle is baie oortuig van hulle gedagtes, but based on information kan hulle nogal hulle minds change. Waar as die die demokrate if it's woke, it's in. If it's woke, it's in. And it doesn't matter how crazy it is, hulle byt aan daai idee en hulle sal hom nie los nie. Sal hom nie los maak nie, saak of die feite voor hulle gesit word nie. Hulle sal nie daai idee los nie. So ek dink dit is nogal Trump. Trump is die tipe ou, hy kan met jou beklei en hy kan met jou verskil, maar hy sal jou gebruik vir jou sterk eienskappe. He gets that. That's why he runs successful businesses. He gets that. Jy kan mense employ in sekere situasies, al hou jy nie van hulle nie. Ek dink nou net daaraan. Onthou daai show wat hy gehad het, wat hy altyd gesê het, you're fired. The Apprentice. You got fired on. Dit was maar nie snor, ja, want het jy daai posters gesien agter hom? Agter hom het daar was daai klomp posters wat sê, Biden, you're fired. Oorrarig. Ek het dit gemis. Hoorie, maar mense wat luister vir ons in Amerika, stuur vir ons 'n mail, dat weet vir ons hoe gaan dit daar, wat gaan aan, wat gebeur op die grondvloer. Ja, wat is die vibe? Wat gebeur op grondvlak? Ons sal graag wil hoor. Hier sit ons in Suid-Afrika en ons het moerse opinies oor die hele politiek. Maar ja, en ek meen Amerika is een van my favorite lande. Ek love it. Ek koop het werk uit vir julle. Ek het nou eendag weer 'n ding gesien wat iemand gesê het van hulle dink Amerika het dalk vir 4 jaar nie 'n president nodig nie. They just need some time to heal. So, ek dink dis so 'n tipe van 'n relationship ding van, I don't want to go in a relationship again. I just need some time to heal. So, ek dink, meeste mense in Amerika voel ook so. Terug op Suid-Afrikaans. Okay, ja. Nee, sorry, sê. Nee, ek dink net random nie. Ek het laas week 'n dokumentêr gekyk oor, ek vergeet nou die naam, het gaan oor Rusland en sy geskiedenis. En dan die laaste 2 episode is nou op Netflix. Die laaste 2 episode is dan nou die reign van die opkoms en dan die reign van Putin. Mm-hmm. Matthys, dit is 'n scary situasie. En ek sou vir jou sê die groot wêreldleiers, die groot lande in die wêreld soos die Amerikas, kort 'n sterk leier. Hulle kort iemand wat vir Putin 'n bietjie skrik op die lyf jaag.
want daai ou is very scary. So ek het nooit geweet nie, hy was deel van die die KGB, die secret agent in Amerika, ach, in Rusland gewees. Ja. En hy het op 'n manier het hy opgeëindig, maar hy was 'n wat noem hulle dit, 'n counter informant. So hy het gespy op sy eie mense. Yes. Ja, maar op sy eie mense. Hy moes uitsnif wie's aan die kak maak. So hy was eintlik maar 'n ou 'n snip, wat noem mense 'n klikkieback. Hy was 'n klikkieback. Ja. Dit was sy job. Klikkieback, hang 'n blikkie om jou nek. Something in Sefia Moore is altyd ek. Ja. Something like that. Breek jou nek, Sefia Moore is altyd ek. Ja, breek jou nek, ja. Ja, so hy was eintlik 'n klikkieback, maar hy was eintlik maar 'n redelike average. Hy was so of middle management, né? Maar hy het al hierdie wonderlike idees gehad oor Rusland en hy is op 'n stadium gebaseer in Duitsland. By een of ander uittog en dit was net voor die val van die Berlynse muur. Ja. En die val van die totale Sowjet-Unie dan. En hy het nie saamgestem met hierdie nie. Hy het nie saamgestem met waar hy in Rusland gaan nie en hy het absoluut sy mission gemaak om die ranks te klim. So hy was amper soos, hy laat my dink aan hierdie ou in the office, hierdie typiese middle management ou. Wat dan, hy word kwaad oor iets en dan hy hierdie mission, hy gaan almal verkeerd bewys. En ek dink dit is wat vir Putin so gevaarlik maak. Hy het 'n vendetta en hy het 'n ding om te bewys en hy gaan nie sy mind change nie. Ons het 'n groot probleem met leierskap reg oor die wêreld. Ons sit in 'n leierskapswald. Daar is nie sterk leiers reg oor die wêreld wat land opsteek nie, of wat op die stadium verkiesbaar is nie, en jy is reg. En die wat hulle hande opsteek, Matthys, daar is nie plek vir hulle nie, want die ou ballies wil nie skuif nie, hulle wil nie plek maak nie. Maar dit is ook, met die ou ballies is in plek, is gevolg van, daar's een of ander, achter is daar groot sake mense, conglomerates wat geld achter dit is, en meeste van die tyd is die president ook maar net 'n pion vir een of ander agenda wat in die agterkant aangaan. Maar ek dink so oor 'n paar weke sal ons iemand kry wat bietjie ordentlik met ons kan praat oor wat hier aangaan en wat gaan in die internasionale sfeer aan. En veral wat vir my interessant sal wees is, hoe gaan dit Suid-Afrika beïnvloed? Ek het nou eendag 'n klomp goedes gelees en gekyk ook wat mense sê dat Trump se aanstelling as die president van Amerika is nie noodwendig goed vir Suid-Afrika nie. Ons kan 10-1 baie swaar kry, waar ander mense sê weer, nee, dit sal goed wees, en Biden doen nie goed nie, maar ek dink wat gaan gebeur in Amerika, gaan 'n groot trend wees oor wat gebeur tussen die weste en die ooste, en ons is natuurlijk gelink aan die ooste met BRICS, so kom ons kyk, ek dink het gaan 'n interessante paar maande wees, om te kyk wat gebeur in die global politics and political environment en hoe dit op jou en ons gaan affekteer. So terug na die Suid-Afrikaanse bodem toe. Natuurlik het ons vir Dr. Pieter Groenewald, wat ons minister van korrektiewe dienste is, en hy het gister in sy toespraak of sy begroting, het hy 'n klomp goeders uitgewys oor wat hy wil doen, en nuwe planne, en natuurlik ook, soos wat oom Pieter nou maar is ook, en soos wat meeste van die ander op die stadium is, wat deel is van die regering van nasionale eenheid, is omdat ons met die agenda dryf en dit, en ons moet saamwerk en ons moet gee wat die mense wil gee en al die type van goed. Iets wat my wel opgeval het in dit, is dat ons betaal, die regering betaal, of ons as burgers van Suid-Afrika, betaal per persoon per dag vir 'n persoon wat in die gevangenis is, net om vir hulle kos te gee, R400 hun dag kry hulle om 3 etes te kry. 400 genade word bestee per persoon in die gevangenis op die stadium. En ek meen, daar word groter voorsiening gemaak, as ek so vinnig daarin dink, aan mense wat in die gevangenis moet eet, as vir kinders in ons gemeenskappe, vir mense wat nie kos het nie, vir mense wat nie huise het nie. So, ons kyk na daai, wat ek het hier 'n calculator nou by my. So maar weet jy wat, daai probleem het ook 'n groter aspek nie, want ek kan jou beloof, kos in die tronk is nie fucking lekker nie. Exactly. Ek kan jou beloof, dit weerspieel nie,
dat dit R400 kost. Ja. So waar lek daai geld uit? Dit is wat Groenewald moet stopsit. Ja. Die lekkasie van daai geld. Nee, ek dink Pieter het 'n paar probleempies wat hy daar gaan moet uitsorteer, want ek meen as ek nou die ding aandink, ek het nou die aand het ek gehoor van 'n plek en ek het dit die eerste keer bestel. Dis vars kos wat gemaak word, jy moet voor 10:00 die oggend bestel en dan word dit tussen 1:00 en 3:00 by jou huis afgelever. Dis daai dag gemaak. Dis nie hierdie prepaid goeders wat jy kry by al die ander instansies nie. Dis actually iemand wat dit self maak fisies. En hulle betaal, hulle vra R85 per kop. En die porsie wat ek gesien het, is eintlik dat jy twee keer daarin kan eet. So groot is daai porsie. So vir R400, as dit 'n ete is en dis 'n ordentlike gebalanseerde ete, wil ek graag weet waantoe lek daai geld, want ek dink daar's moerse baie lekkasies. Matthys, ewen vir 'n gebalanseerde ete, ek het ook nou hierdie sommetjie gemaak, nê? R400 per dag. Dit is 'n kosbil per persoon van R12,000 per maand op 'n 30 op 'n 30 dag maand. Ek spandeer jy R12,000 aan kos 'n maand. Nee. Miskien as jy in Suid-Afrika met twee kinders of so, dink ek. Maar ons praat van hun mens. Ek meen met my alkoholgewoontes spandeer ek nie eers R12,400 aan kos en drank en uit eet nie. Nee, dit is belaglik. Dit is absoluut belaglik. Ek meen dit is daar is mense in Suid-Afrika, ons minimum wage. Kom ons gaan net terug na dit toe, ons minimum wage wat ons het in Suid-Afrika, wat die government sê, dis die minimum wat mense betaal moet word, is die helfte van dit wat mense opeet in die tronk. So, ek dink Pieter Groenewald... Iemand in die systeem opeet, al is dit exactly. Nie die mense in die tronke nie. Ja, iemand in die systeem opeet, well spotted. So, Dr. Groenewald, ek dink jy het groot werk wat jy moet doen. Of anders te, maak het ook vir my sin, hoekom my mense lyk soos wat hulle lyk in die tronk, want hulle eet net. Miskien hulle so dik en useless is as hulle uitkom. Maar ja, jy het werk wat jy gaan moet doen daar aan die kant, so sterkte vir dit. Daar is baie tronke, Matthys, wat ek al gehoor het van familielede wat vir hulle familielede in die gevangenis moet kos vat, want hulle kry nooit kos nie. So ja, hierdie R400 is 'n pot kak. Nee, dis disgusting. Dis actually wat het vir my is. Dis disgusting, want een mens kan nie daai hoeveelheid geld opeet nie. Vir R400 moet jy elke aand caviar kry en salmon ingevoer ook. It doesn't make sense. So someone is eating from the trough. So hopelijk, Pieter, sort daai vir ons uit. Want ons is Afrikaners kan nie daai bekostig om daai mense so vet te voer. Ek meen R400 per dag, Matthys, kan nie dink ons vat net helfte van dit en ons spandeer dit aan kinders in skole, in publieke skole elke dag, net om kinders deur die skoolstelsel te kry en 'n kwaliteit. Kom ons laat die kinders by die skool kos. Kom ons maak seker dat hulle nie 'n pit toilet het nie. Maar dankie Angie. Ja, dankie Angie. So kom ons kyk. Angie Lyne nou geweer, jy. Angie Lyne nou geweer, die Here help vir ons. Nee, kyk, ek dink die engele werk oor tyd hier in die suidepunt van Afrika. Nee, it's not great. Ek dink ek het verlede week of vorige tyd gesê, wat almal moet sê, ons is net 30% veilig nou met Angie. Kom ons kyk. Het jy nog iets anders te, behalwe natuurlik die storms in die Kaap? Ek weet, ons het so half 'n joke gemaak daar oor die mense wat hulle self veilig gemerk het. Ek het met 'n paar mense in die Kaap toe nou gepraat ook. Dit was geloof 'n bietjie hektiek. Maar die inkommers het dit bietjie meer hektieker ervaar. Daar's 'n paar mense wat ek ken actually, en van die mense saam met wie ek werk ook, wie 2 jaar terug het hulle huis verloor met 'n oorstreming. En hulle het nou net begin bou, na die fondasies alles droog is, hulle bly in 'n huurhuis. En daai selfde huis wat hulle net begin bou het, presies weer platgevoer. So, I mean, it's sad. It's definitely sad. Almal sê dit is so grey daar, jy weet. So dit is grey daar, maar elke plek het sy voordele en sy nadele. Ja. So, ja, met die DA kom daar storms, storms. Ja, ek het gister ergens gehoor, Matthys, van die, wat die NK hulle self mee besig hou, die maak kak partij, massiewe kriminele, of beter bekend as Konto Sizwe Party. So, hulle het nou gaan regsdokumente indien by die Hooggeregshof teen die SAIK, om te sê dat die SAIK mag nie meer verwys na die regering van nasionale eenheid nie, want dit is onkonstitusioneel.
So dit is waarmee hulle self, die SAIK is heeltemal bereid om nou hierdie fight te fight, want obviously die MK geen been om op te staan nie. Yeah. Maar dit is waarmee hulle nou hulle tyd op. So is weer eens een speel, nê? Nee? Kom ons speel vandag. Ja, en ek dink ook op 'n goeie noot, Matthys, Wimbledon was baie interessant. Voordat ons na die goeie noot toe gaan, ek kan nie wag natuurlijk vir donderdag aand, môre aand, die 18e nie. Dan is dit die opening, amptelike opening van die parlement. Dit is soos asof die seepie vir my nou weer begin. Ons is 'n bietjie in 'n recess gewees. So ja, ek sien uit na môre aand. Ja, maar dis ook baie inhuldigings en openings en dit en dat. Kan hulle net werk? Doen jou werk. Ja, lyk my, hulle het nou al bietjie begin werk doen, maar hulle moet, kyk, dit is maar altyd 'n show, Colleen. Dit is 'n show. Ons moet op 'n manier die taxpayers se geld mors. Maar dit is nou môre aand en ek wil graag hoor wat sê Kap kyk. En natuurlik is dit nou môre aan die eerste keer wat die MK ook in die banke gaan sit. I think that is gonna be spectacular. I can't wait. I'm getting my popcorn ready. Ek is reg vir dit. Ek hoor my kop nou raai. Die 7de Lawrence song. Ja, dis omtrent so. So ja, nee, ek dink hierdie gaan nogal interessant wees. Natuurlik van die meeste mense wat ek nou gelees het, ook wat gesê het, is die MK is besig om mekaar van die binnenkant af op te eet. Hulle is besig om die... Ach ja, hulle gaan nie lang bestaan nie, Matthys. My prediction is regtig, het gaan nie lang wees nie. Ek begin ook al hoe meer dink dat die MK gaan 10-10-1 vinniger in mekaar tuimel as wat die regering van nationale eenheid in mekaar tuimel. Okay, maar kom ons gaan nou terug na Wimbledon toe. Jy het goeie nuus daar oor. Ja, so Wimbledon hierdie jaar was my baie lekker. Ek het nie elke game gekyk nie, ek het my highlights hier en daar gekyk. Ek dink dit was lekker banter. Het was goeie ou Wimbledon, Prinses Kate het al verskyning gemaak en allemaal was bly. Het was 'n regte proper British affair, which I love. Maar goeie nuus vir Suid-Afrikaners, die Bokke het dalk verloor, maar ons het 'n Wimbledon kampioen. In die, wat noem mens het nou, die disabled, mag mens dit nog sê? Ek weet nie. Soos die Special Olympics, maar die special Wimbledon, nee. Jy mag ook nie sê previous, ja nie, want dit is, nie, ek moet net stil bly, want ek is nie politisch correct nie. Dis die women's doubles, maar al twee vrouwens, die een vrou was van Japan in die span, en die ander vrou was van Suid-Afrika, Kukatsu Montjane, is haar naam, en hulle het die doubles gewen by Wimbledon. Well done. Cheers. Daar is ons op die Wimbledon gewees. Ek moet ook sê, hierdie jaar ek weet nie hoekom nie, maar ek het so half gemis. Maar ek het wel gedeeltes van die game Sondag, kyk, tussen Djokovic en Alcaraz, en ek moet vir jou sê, ek is 'n groot Djokovic fan, maar ek is baie bly dat die Spanjaard gewen het. It was a fantastic game. Hy is 'n oulike oukie, ek hou van hom, ek hou van sy energie, en ek is ook 'n groot Djokovic fan, en ek het van beide van hulle gehou, so ek het nie rarig spesifiek vir een van die twee geroot nie, alhoewel ek secretly gehoop het dat Djokovic wen. Ek dink hy is dalk op maybe sy laaste Wimbledon, I don't know. Miskien wys hy ons weer volgende jaar verkeerd. En die feit dat die Engelse het hom baie kak gegee, nee, hulle het hom geboe, hy het baie mooi opgestaan in die Engelse, in die semifinale wat hy gewen het hy vir hulle baie mooi aangespreek oor die feit dat hulle hom gedisrespekteer het, en dankie vir die mense wat daar is vir die sport en vir die sport wil ondersteun. So, ja, due to that, I kind of had the secret desire dat hy moet wen. Yeah, maar ek is bly vir die Spanjaard. Ek dink die Spanjaard is great. Ek is 'n groot Djokovic fan en ek sal altyd wees. So, die afsluiting dalk van met Wimbledon, nou, ons praat oor die koninklikes, wil ek net vir almal sê in die UK, jy het kak, nee? Kyk hoe like Charles, daai ore van hom, jy het kak. As daar iets is wat gaan geskiet word, dan is sy ore verseker die eerste ding wat hulle gaan tref. So, kyk mooi na Charles, jylle. Dis moeilik daar buiten. Kyk mooi na Charles. Shame, okay, is hy nou okay? Hy is nou weer in die publiek en alles. Hy nou weer gesond nie oor my. Ek dink hy is okay. Good for him. Ek weet ek so nie. I don't know. Okay, so dit was nou Klets, die 17de Julie. Dankie dat jy geluister het. En toe wat jy moet doen, deel, share, kyk nou nie jouself. Cheers. Cheers, jylle. Kyk, ek nog jong met my oom, het altijd
Hey, raai het my weer. Ja, ek hoor ek dit mense. Soms hoor ek maar net en dit is almal goed.